Goeienaand en baie welkom by SA Bachelor en Bachelorette 2016. Ons is hierso en ons gaan vir julle nou 'n bietjie agter die skerms wys van wat vanaand hierso gaan gebeur. Ek is Janus Erasmus en jy kyk Follicle TV. Ek dink Janus, die lekkerste deel van hierdie ervaring vir my tot dusver was om 'n bietjie terug te gee. My hele journey het eintlik al 2 jaar terug begin, toe ek op 'n punt gekom het wat ek besef het ek moet 'n bietjie meer teruggee en aanhou net op en net werk aan myself. So is lekker om betrokke te raak by liefdadigheid, om actually mense se hande vuil te maak. Wat is jou grootste challenge gewees tot en met hede met die hele kompetisie? Weet jy, die ding is, ek doen seker nou al vir 4 jaar wat ek charity werk doen, kansai en anti-bullying campaigns by skole. En 'n mens doen dit om mense te help. En die probleem is, in 'n kompetisie soos die begin jy kompeteer met ander mense. So die challenge vir my was gewees dat jy die hele tyd kompeteer met mense wat jy eintlik baie respek vir het. Yes, Janus, ek moet regtig sê die grootste deel vir my was om uit te gaan en borge te kry. Ek dink almal is vandag so cash strapped en wanneer jy na hulle toe kom met bakkant en sê hoorie, so dis nie vir my nie, dit is regtig vir charity. Dit was my die moeilikste om geld te gaan vra. Maar die Suid-Afrikaanse publiek is se harte is so amazing en dit is so oop en is so groot en dit het my weer hoop gegee vir die mensdom en vir Suid-Afrika. Okay, julle, kom ons gaan kyk wat gebeur op die rooi tapijt. Wat is eerstens vir jou die lekkerste van hierdie event? Ek dink wel dis baie harde werk, maar die hoeveelheid mense, ons praat actually nou net, jy weet, dit is ons 6de jaar, die mense wat ons gehad in die eerste jaar wat betrokke was, is nou nog betrokke. So dit word regtig soos 'n familie. Ja, ek wil graag weet, wat dra jy vanaand? Nicky Chur, dis Annika Badenhorst en sy is in Centurion. Wonderlik. En waarna sien julle die meeste uit van vanaand? Jong, ek is half saamgetrek. Ek weet nie eintlik waaroor om uit te sien nie. Ek is wel van laas jaar vertel van 'n paar goeie performances met ek weet nie wie was almal hier van die Jacques, de Blanche en ek weet nie wat ek daar, maar so ja, nee, ek sien net uit om die aand lekker te geniet. So today we had a very busy day. So all of this was done in approximately an hour. Okay? So it was done in an hour. So yeah, man. If you can do that in an hour, what? Okay, great stuff. Looking forward to something specific tonight? Actually looking forward, well, the most important part is just to like my family and the support here, but most of all just to let go tonight. En ons wil graag weet, hoe lank vat dit jou om so te lyk vir events soos hierdie? Wel, ek dink soos wat Walter sal weet, 'n paar ure, ja. Ja, ons almal moet goed lyk, ons almal probeer, jy weet, trendy wees en so aan. Anneleen de Haas het ons nou net hierso gejoin op die rooi tapijt en ons wil graag 'n bietjie by jou hoor, waarna sien jy die meeste uit van vanaand? Definitief om die journey klaar te maak. Ek dink dit was baie lank, maar ek sien uit daarna om soos almal te sien en net die aand saam met almal te geniet. Wat sien jy na die meeste uit vanaand? Ek dink om te sien wie wen, want dit is die eerste jaar wat al die finaliste vir my regtig ewe goed gedoen het. Ek dink vroeër jare kon ek hulle regtig pinpoint en sien wie ek dink gaan wen, maar hierdie jaar verdien elke een van hulle die waardige kroon. Baie welkom julle. Baie dankie. Julle lyk baie snazzy vanaand. Vertel ons gou-gou die geheim. Color coordinate julle of wat het jy nou net vir my vertel? Happy wife, happy life. So as vrou lief turquoise dra, dan dra man lief turquoise en as vrou lief happy is, dan is man lief happy. Watse advies kan jy gee vir die contestants van hierdie jaar? To be very honest with you, all I can say to them is just continue with the same drive and energy as what you did as a finalist. It is amazing when you are involved with the charity. So it's an enjoyable journey. It's been almost 2 years for me. Okay. And so all I can say is just keep the momentum going and continue to make a difference. Nou julle is die MC's van vanaand. Is daar 'n hoogtepunt in die program waarna julle meer uitsien? Kom ons vra vir jou. Weet jy, dit sal definitief die einde van die aand dalk wees of die toeloop na die einde van die aand toe. Nee, jy lag vir net. Dis nie net om die program verby te kry nie, maar dit is vanaand dan ook die aankondiging van 2016 se Bachelor Bachelorette of the Year. Ek sien weer vreeslik uit want ek en Marissa en Liz Meyering wat hier agter staan, ons gaan 'n dansie doen. Hier in die middel van die aand. Is dit gekoreografeer? Ja, dit is gekoreografeer, daar's pale, alles is daar. Ons het gehoor jy's besig met 'n projek saam met Follicle on the Move. Wat is dit? Ja, Fantasy of Light. Die grootste fantasie, magiese familievermaak van entertainment nog ooit in Suid-Afrika. Met absolute internasionaal standaard kostuums en hare en grimering. So wie anders was daar om te vra? Ons het mos geweet daar's net een groep mense wie ons wil hê en dit is Follicle on the Move. Ons het gehoor dat jy die entertainment is vanaand. Sien jy uit? Ek is een van hulle, een van 'n klompie, maar ek sien baie uit. Dit is altyd vir my lekker om by die geleentheid op te tree. So is maar altyd lekker. Die klank is lekker, die mense is lekker. Ja. Nou ons is gewoond aan baie events gelyktydig doen en alles. Hoe hou jy jou outfits interessant vir die events? Yes, dis actually moeilik. Ja. Ek mix en match maar en ek probeer maar in my kop hou om seker te maak, want dit is al, ek dink die 5de jaar wat ek hierdie event actually doen. So veral met hierdie event moet ek altyd seker maak ek dra nie dieselfde ding wat ek miskien 'n jaar of 2 jaar terug aangetrek het nie. So jy moet maar kop hou en niks wat ou geldjie nie by, jy weet, 'n winkeltjie kan help mee nie. Baie welkom. Baie dankie, my eerste keer. Wonderlik. En waarna sien jy die meeste uit? Jy is nou obviously saam met hulle op hulle journeys en alles. Waarna sien jy die meeste uit? Weet jy wat, waarna ek uitgesien het, het ek al reeds beleef en dit was hierdie week met die final judging waar ons, want onthou nou, ons het hulle soos in 'n jaar, so 'n hele paar maande gelede het ons hulle geïnterview. En wat die eerste keer voor ons kom sit het en gister wat ons gesien het, ek sê nog gister maar hierdie week voor die finaal, ja, was so fenomenaal, want dit is net hulle die confidence wat hulle so opgebou het oor die vaardighede in terme van leierskap en beheer neem en jy weet geestelik binne. Dit was ongelooflik om te sien. It is my great honor to announce the Bachelor of the Year, Emmanuel Peterson! The new SA Bachelorette for 2016, Annelie de Haan. And that's a wrap.